Of wie het aan hom iets gegee, dat het hom vergelde moet word. U sien, want in hom en deur hom en tot op, het alle dinge wat ontstaan het deur hom ontstaan. Niemand kan met hom vergelyk nie. Ons het dit vanmôre gesing. Kan ons die Here vanmôre net in lof kan ons hom beveel. Ons loof hom nie vir wat hy doen nie. Want jy sien, dit is baie maklik om God te loof net vir wat hy doen. Maar as ons hom begin eer vir wie hy is, dan gebeur die goed. Want my Bybel sê dat wanneer ons hom allereers soek, sy geregtigheid soek, dan sal al hierdie dinge vir ons in elk geval bygevoeg word. Loof sy naam. Loer asseblief nou vir jou buurman, sê vir hom goeiemôre, en dan kan u sit lekker neer. Welkom in die huis van die Here, baie dankie musiekspan. Ons het sommer baie lekker gesing. Dit was goed om in die teenwoordigheid van die Here vanmôre te wees. Ok, lyk my nou nie in Boksburg gemeente nie, miskien in Parow. Kan ek dit weer sê, dit is goed om in die huis van die Here te wees, en in sy teenwoordigheid te wees. Nou, dit is ook vir my lekker om saam met u te wees, en in die aanwesigheid van Pastoor Ben, hulle het gisterand so klein bietjie teenspoed langs die pad gehad, maar alles is ok. Hulle het 'n bars band gehad, en soos wat dit nou met die moderne karre gaan gebeur het nou ons maar, dat het ramflats is, ek weet nie wat is die Afrikaans vir dit nie, en daar is nie 'n spaarwiel nie, so moes hulle toe 'n noodgedwonge oorslaan langs die pad, en gelukkig was daar mense gewees wat ons geken het, wat ons gaan help het, en vir hulle bystand gelewer het, en hulle is dan besig om vanmôre ook al hulle goedjies reg te kry om terug te keer. Ons bid ook dat die Here vir hulle veiligheid op die pad sal gee en reisende genade. Nou, ek weet nie, julle lyk almal so ernstig vanoggend, ek weet nie of dit is omdat dit koud is en omdat dit nou nie julle pastoor is wat hier voor staan nie. Wees nog maar tevrede met die tweede beste vanoggend, is dit ok? Ek sal regtig my beste gee, maar wat ek wel weet is dat ek kan hom nie wees nie en hy kan my nie wees nie. Ek gaan vanmôre net vir u bring wat die Here in my hart gelê het. 'n Woord wat ek glo baie relevant is tot die tyd waarin ons lewe. En u sien die tema hier wat sê die perfekte storm. Nou kan 'n storm perfek wees, ek gaan nou julle verduidelik en vertel.
Ek kan toch nie nalaat om ook net vir my moeder wat so breed glimlag net môre te sê, oupa Henny, dit is so lekker om saam nog die geleentheid te hê om die Here te aanbid. Het is lekker as ons mekaar het en vir mekaar daar kan wees. Spreuke die 10de hoofstuk. Nou Spreuke is 'n Ou Testament boek wat baie min mense lief is om te lees, want dit is vir hulle te digterlik. Dit is vir hulle te diep, want die Spreuke van Salomo is kort sinne wat verskriklike lewenswaarhede en pragtige mooi filosofie kwytraak. Maar hoor hierdie een besonderse teks in Spreuke 10 vers 25, wanneer 'n stormwind verbygaan, is die goddelose nie meer nie, maar die regverdige is vir ewig gegrondves. Ek het nou regtig gehoop dit gaan meer aan as dit. So hier is maar eintlik min regverdiges klink vir my vanmôre. Ek weet nou nie of jy dit weet nie, maar as jy Jesus Christus as jou saligmaker aangeneem het, dan is jy 'n regverdige. Jy word geregverdig verklaar as gevolg van jou geloof in Christus Jesus. Nie omdat jy so oulik is of omdat jy enigiets gedoen het om regverdig genoem te word nie, maar jy word geregverdig deur die geloof in Christus Jesus. Ek is verskriklik lief vir hierdie teks, want weet jy wat? Almal van ons het al iewers 'n stormwind beleef, is dit waar? Almal van ons het al deur storms gegaan, en as ons vandag terugdink daaraan, en ons dink aan die goed wat daarmee gepaard gegaan het, dan bring dit 'n bepaalde herinnering en memory by ons op. Ek sal nooit vergeet nie, ons het 'n plaas gehad tussen Bloemhof en Christiana, en eendag het ons van die rivier af teruggeloop, en daar was 'n vreeslike storm, en skielik slaan die weer, en 'n perd wat hier langs ons staan in die veld, die weer tref hierdie perd, en in 'n oomblik krul hierdie perd op soos 'n chipspakkie wat deur vuur warm gemaak word, en hy lê mors dood. Dit was die ergste storm wat ek ooit kan onthou. Ek was al op 'n stormmeer gewees in Israel, die see van Galilea, en die een oomblik was dit nog kalm water, en die volgende oomblik het oor die berg 'n stormwind aangekom, en die boot het begin wieg, en ons moes dadelik uit, want dit was te gevaarlik daar binne vir die grootte van die boot. En toe besef ek so 'n klein bietjie van wat Jesus beleef het in daardie nag, toe die disippels vir hom sê, Here, gaan U dan nie gee U dan nou nie om dat ons vergaan nie. Maar ek wil nou vanmôre 'n heel ander invalshoek kies. En ek wil so 'n bietjie met jou praat oor iets wat gebeur het in Oktober 1991, toe daar 'n bemanning, en daar was nou 'n prentjie, as jy net een teruggaan, daar's 'n prentjie op, wat uiteindelik hierdie spesifieke boot wys, die bemanning van 'n vissersboot met die naam van Andrea Gale. Nou hierdie boot het gevaar van Gloucester na Massachusetts in die Amerikas, en dit was so 800 kilometer van die land af in die Atlantiese Oseaan, en toe gebeur daar 'n baie interessante ding. Aardrykskundiges wat hieroor geskryf het, en terloops, hier is 'n boekie oor, hier is 'n rolprent hieroor, hier is sommer baie wat jy kan gaan Google en lees oor hierdie verskriklike ding wat gebeur het. Maar 'n baie unieke geleentheid vir die aardrykskunde, want hier het iets gebeur wat die mens uiteindelik die benaming omgee het van 'n perfekte storm. Aan die een kant was daar 'n koue front gepaard gaande, en men nou nie verveeld raak nie, ek gaan nie lank hier wees nie, was daar 'n hoë drukstelsel en was daar 'n lae drukstelsel, en terwyl hierdie twee goed uiteindelik saam hulle krag gespan het daar nog 'n noordooste wind gekom. En asof dit toe nou nie genoeg was nie, het die orkaan Grace, nou ek weet nie of dit die regte naam is vir die orkaan nie, want dit het alles behalwe na Grace vir my geklink. Maar toe daag die orkaan Grace ook nog op hierdie toneel op. Verskillende goed uit verskillende hoeke, uit die ooste, die weste, die noorde en die suide, 'n lae druk, 'n hoë drukstelsel, 'n koue front en 'n orkaan. En al hierdie goed span kragte saam, en op hierdie groot magtige oseaan is daar 'n ou klein vissersbootjie met die naam van Andrea Gale wat dit toe nou nie oorleef het nie. Al die bemanningslede op daardie boot het vergaan, en hierdie storm,
wat saamgespan het met al hierdie ander elemente, het in die aardrykskunde 'n perfekte storm veroorsaak. En pastoor, wat het dit nou met ons einde te doen vanmôre hier in Boksburg? Jy sien, daar is baie dinge wat op die oomblik in ons wêreld besig is om te gebeur, wat uiteindelik ook besig is om 'n perfekte storm te veroorsaak. In Suid-Afrika vandag is daar goed wat besig is om te gebeur, wat uiteindelik vir my laat dink en glo, dat daar is verskillende, en is nou nie weersisteme nie, maar daar is verskillende elemente en sisteme wat besig is om kragte saam te span. En dit voel vir my of ons op die oomblik in 'n storm is in hierdie wêreld. Dis oorlog aan die een kant. Dis aardbewings aan die ander kant. Dis moord en doodslag, dis korrupsie. Die slegste goed wat jy van kan hoor, is besig om in ons wêreld te gebeur. Die slegste denkbare dinge wat met mense kan gebeur, gebeur elke dag hier om ons. Daar is dinge in ons wêreld wat my laat dink dat ons is werklik aan die einde van die dag. Aardbewings meer as wat daar ooit in die geskiedenis van hierdie aarde was in die laaste 2 jaar oor ons wêreld, die wêreld geruk en pluk en skud. Ons lewe in 'n tyd, my vriende, waarin ons in hierdie dag regtig waar net die elemente van storm en wind en weerlig en reën en haal en al hierdie elemente van storm teen ons lywe voel. Maar in Jesus se tyd in Jerusalem was daar ook 'n perfekte storm gewees. Daar was goed wat uiteindelik gebeur het met daar in daardie oomblik toe Jesus die stad binnery met die donkie, toe dit uiteindelik gebeur dat daar ook die elemente van 'n perfekte storm was. Aan die een kant was daar hierdie verwagting dat die Romeinse ryk wat oorheers, dat Jesus gaan kom en hulle gaan uitwis. Aan die ander kant was daar die Jode gewees wat met hierdie verwagting gesit het, maar nie net 'n verwagting vir die Messias nie. Toe Jesus op die toneel opdaag, wat die Messias is, toe's daar verwarring, toe's daar twyfel, toe's daar in hulle harte onsekerheid, en eerder dat hulle dit aanvaar en dit glo, beveg hulle dit. Aan die ander kant, en 'n derde werk wat aan die gang is die werk van God, wat besig is om te doen wat hy altyd doen. En dit is dat hy in beheer is van alles wat gebeur. So ek is vanmôre hier om vir jou te kom sê, my broer en suster, dit maak nie saak deur wat se storm jy op hierdie oomblik in jou lewe gaan nie, God is in beheer. En ek weet nie wat is jou storm se naam vanoggend nie. Maar wat ek weet is dat dit 'n wesenlike feit is dat Jesus die Here is van storms. En ek wil vanoggend kom sê, of jou storm nou jou huwelik, en of dit nou jou finansies, en of dit nou jou kinders, of jou ouers, of jou skool, of jou werksmense, en of dit nou wat ook al vanoggend is, ek is hier om vir jou te kom verklaar, soos wat daardie teks in Spreuke dit baie duidelik stel, dat wanneer daar 'n storm verbykom, dan vernietig dit ons nie. Nee, dit maak ons net sterker in die Here, want ons weet dat ons is geregverdig deur ons geloof in Jesus. Besef jy hoekom dit belangrik is dat ons glo? Besef jy hoekom dit belangrik is dat ons behoort? Besef jy waarom dit dan ook belangrik is dat ons vanoggend net moet weet dat te midde van hierdie politieke onstabiliteit, en laat ek sommer vanmôre dat baie reguit vir u kom sê, as jy die verwagting het dat daar in November 'n nuwe dag in Suid-Afrika gaan aanbreek, waarin een of ander politieke party die oplossing gaan hê vir ons wêreld, dan lewe jy in 'n droomwêreld. Want geen politieke party, geen leier, geen ridder op 'n wit perd het vir hierdie land oplossing nie. Dis alleen Jesus Christus. En die Here gebruik die kerk as sy mense om in die wêreld waarin ons is, hoop te bring. Maar as jy dit nie doen nie en dit nie leef nie, en jou Sondagkerk ervaring net 'n geleentheid is waar jy hier kom sit met 'n boodskap om te ontvang, dan mis jy dit. Kerk is eintlik 'n
so dankbaar bly dat hierdie gemeente het die pragtige mooi gebruik van voorskote. Maar kerk is 'n ervaring van waar ons opdaag met 'n voorskot om te sê, ek is hier om te dien. Ok, daar is nou bitter min amens, lyk my dit gebeur nou net in Brakpan. Kan ek maar weer probeer. Kerk is 'n ervaring waar ons dien. Eerstens dien ons die Here en dan dien ons mense. En wanneer ons dit doen, dan is ons besig om uiteindelik te kom doen wat die wil van die Here vir ons is. Terwyl daar so 'n immorele verval is in hierdie wêreld. Ek wil die slegste moontlike goed waaraan jy kan dink, gebeur in ons wêreld. En daar is beeldmateriaal en koranflitse en daar is uiteindelik sosiale media wat hierdie goed uitbuit en om die onstabiliteit van hierdie wêreld vir ons te kom probeer skilder as onuithoudbaar. Maar ek dank die Here vandag. Ek is nie onderwerp aan dit wat in hierdie wêreld gebeur nie, want alhoewel ek in hierdie wêreld lewe, is ek nie van hierdie wêreld nie. My burgerskap is in die hemel, sê die Bybel. Ek is 'n ambassadeur, ek is nie 'n geheime agent nie. Ek lewe met 'n getuienis van hoop en ek wil vandag vir u kom sê, dis die kerk se grootste verantwoordelikheid is om hierdie hoop te leef, hierdie hoop oor te dra. Ons mag nie so hopeloos soos die wêreld lyk nie. Ons mag nie hopeloos soos die wêreld voorkom nie. Ons mag nie wanhoopig wees as afbetalings by die werk gedoen word nie. Ons kan nie wanhoopig wees as ons bure of ons mense om ons val en sneuwel as gevolg van sonde nie. Nee, ons moet sterk staan in die Here, want ons word nie beweeg deur dit wat in die wêreld aan die gang is nie. Ons is vanmôre geanker in Jesus Christus. Nou hoor gou hoe mooi sê die boek van Petrus, 1 Petrus 4. Dis daar op die bord ook as jy nou nie vinnig genoeg by jou Bybel uitkom nie. Maar hier sê die Bybel iets moois en hy praat met kerkmense. Hy praat met julle vanoggend. Hy sê geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproewing dien nie. Asof dit iets vreemds is wat oor julle kom. Maar naarmate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus. O julle, hier is nou 'n moeilike ding. Hy sê naarmate julle lyding die gemeenskap het met Christus, moet julle bly wees. O julle, hoe kry mens dit reg? Sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. Dan sê hy in vers 14, as julle beledig word oor die naam van Christus, hy sê, dan is julle eintlik baie gelukkig. Hy sê, omdat die gees van die heerlikheid en van God op julle rus. Ek weet nie of jy dit geweet het nie, maar as jy vanmôre die Here as jou Vader het, en jy is 'n geliefde, dan rus God vanmôre op jou. Dis nie wat ek sê nie, dis wat die Bybel sê. Hy sê wat hulle betref word hy wel gelaster, maar wat julle betref word hy verheerlik. Want niemand van julle, niemand hier volgend, moet ly as 'n moordenaar of 'n dief of 'n kwaaddoener of as een wat hom met die sake van 'n ander bemoei nie. Maar wanneer iemand as 'n Christen ly, moet hy hom nie skaam nie. Maar wat moet ons doen, sê die Bybel? Ons moet God selfs hierin verheerlik. Dis nie maklik nie, dis nie altyd vir ons asof dit moontlik is nie, maar ek wil vanoggend hê jy moet iets sien hier in die Bybel. Hy sê want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God, en as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? Hoor gou wat sê hy nou. En as die regverdige nouweliks gered word, wat sal die goddelose en die sondaar verskyn? So laat dan ook die wat volgens die wil van God ly, hulle siele aan hom as die getroue skepper toevertrou met goeie dade. O julle, hierdie is 'n mond vol.
al wat ek weet vanoggend hier, is dat ek gaan nie kla wanneer ek ly nie, want ek weet te midde van my lydinge, te midde van my storme, te midde van die wind wat van vooraf is, ek weet vanmôre aan wie ek behoort, en ek weet dat in die storm is hy saam met my. Ek weet dat deur my moeilikheid is die Here nie ver nie. Ek bid nie ver tot hom nie. Hy is sommer hier naby, hier by my, hier in my. En ek glo vandag dat die Here wil hê jy moet hoor dat hy op jou rus. Hy het jou kom toemaak soos 'n henna kykens onder die vlerke neem. So neem die Here jou vanoggend onder sy vlerke. Maar ek wil 'n stelling kom maak om te sê, Suid-Afrika moet hoor en weet, God gaan ons gebruik. Al is daar beproewing, al is daar soveel dinge wat besig is om te gebeur, God gaan jou gebruik as 'n stormloper. Nou wat is 'n stormloper? Stefan Joubert skryf in sy boek 'n pragtige mooi ding, en hy sê die volgende woorde, hy sê stormlopers is gewone Christen mense wat nie deur die storms van hierdie wêreld geïntimideer word nie. Hy sê dis mense wat dit as geleenthede sien om Jesus se liefde en sy koninkryk sigbaar te maak. God wil jou storm gebruik. God wil jou moeilikheid en jou swaar kry en die goed waardeur jy gaan. Dalk daai egskeiding, daardie iemand wat jy verloor het aan die dood. Die Here wil daardie goed selfs gebruik vanmôre, sodat jy as 'n stormloper sal weet ek word nie geïntimideer deur as die wind waai of die wolke brul. En moet tog asseblief nooit vir julle kinders sê dis nie Jesus wat op die wolke loop nie, dis nie waar nie. Dit bring 'n verkeerde prentjie by ons kinders as Jesus op die wolke loop en hy is weer swaar. Sê die mense van die wolke is swaar, die weer is swaar, dis donder weer. Sê dit vir hulle. Want weet jy wat, ek dink ons moet vanmôre besef, dat hy veel groter is om op die wolke te loop. Hy word nie beperk vanmôre tot die hemelruim nie. Hy is vanoggend ook hier, saam met ons en by ons en in ons. Tosius, nou baie van julle jong mense weet nie, die naam Tosius is 'n digter. Die digter Tosius skryf oor die Psalm 119:25, 'n mooi gedig waar hy sê, dat U my verdruk het, Here, dit was enkel goed vir my. Van daardeur het U my dieper in U kennis ingelei. En ek wil jou sê, meer as ooit, as gevolg van die storms, wat op die oomblik in Suid-Afrika aan die gang is, meer as ooit bid mense in Suid-Afrika. Meer as ooit is mense op hulle knieë in Suid-Afrika, want storms dwing ons op ons knieë. Moeilikheid bring ons weer by 'n evaluasie van ons lewe en 'n herbesinning van wat ons mee besig is en ons prioriteite. Dit bring ons daarby uit. Maar ek wil vandag vir u kom sê, geliefdes, soos Tosius dit sê, daarom is dit veel beter vir my as die allerrykste skatte van die wêreld, meer as die goud en die silwer wat die wêreld kan bevat. Die feit dat ek deur God se kennis gelei word. En daar is 'n prentjie op rondom die woorde wat 'n man met die naam van Andrew Murray kom sê. A revived church is the only hope for a dying world. 'n kerk wat leef, 'n kerk wat bid. Ek is so bly met op die aankondigings vanmôre gesien, julle kom by mekaar en julle bid. Maar ek wonder, was dit nie vir die huidige omstandighede in ons land nie, of ons werklik so baie sou bid? Of ons werklik so baie introspeksie sou hou? Of ons werklik so baie aan God sou dink? Jy sien, hier is 'n belangrike ding waarmee ek wil afsluit en ek wil vir jou kom sê, dat die voorwaarde vir herlewing is verootmoediging en berou. En soms bring die storms ons juis by daardie oomblikke, waarin ons uiteindelik weer net so 'n bietjie oor ons lewens dink. Maar ek wil die stelling kom maak om te sê dat die meeste kragtige herlewings wat oor die wêreld gekom het gekom toe God se kinders besef het hoe oneindig
heilig God is en hoe afskuwelik ons sonde voor hom is. Vriende, die Bybel het nie verander nie. Die Bybel sê steeds, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. En al ons sondes vry te spreek, te vergewe ons, te reinig. En weet jy wat is maar een van die goed wat ek nie verstaan oor die grootheid van God, die hoe dit moontlik is. En tog is dit so. Is dat hierdie God, as ek my sondes bely, nooit weer daarna dink nie. Die duiwel gaan jou probeer herinner. Maar jy kan nou nie met daai nikotienvinger oor jou hande in die lig staan nie. Kyk, presies man, kyk hoe lyk dit. Hy gaan jou probeer herinner aan jou sonde. Hy gaan jou vrymoedigheid probeer wegvat. Man, jy staan met die hand in die lig, nie op grond van die feit dat jy regverdig of perfek is nie. Jy staan met die hand in die lig, omdat jy vrygekoop is deur die bloed van Jesus. Jy staan vanmôre hier, nie op grond van hoe oulik jy is nie. Ons is almal gebroke mense, almal deel van hierdie storm, maar ek wil vandag vir u kom sê, dat dit is die bloed van Jesus wat ons vry maak. Vriende, ek weet nie van jou nie, maar ek glo hierdie perfekte storm, en dis nie oor nie, maar nie dink dat ons dit gaan wegbid nie, want my Bybel sê die laaste dae dit sal swaar daar wees. Dit laat hom nie wegwens nie, maar hier is die ding, hierdie storm wat in Suid-Afrika op die oomblik voed, in jou omgewing in Boksburg, bring ons weer op ons knieë. Dit bring ons weer voor die Here. Maar die vraag is dit vanmôre, maak hierdie storm jou beter of maak dit jou bitter? Maak dit vanmôre dat jy dit sien en dat jy weer wraak wil neem en dat jy haat en dat selfs rasisme in ons harte opstaan. Ek wil vandag vir ons sê, my gebed is dat die Here ons sal stroop en losmaak en sal vrymaak van enigiets wat tussen ons en hom kan staan. Ek wil vanmôre vir u herinner aan 'n gedeelte, my gunsteling teks in die Bybel, is in Openbaring 3 wat sê, kyk ek kom gou, hou vas wat jy het, sodat niemand, hoor gou nie, sodat niemand jou kroon by jou kan wegvat nie. Daar sit vanmôre mense by die huis, wat toegelaat het dat iemand hulle kroon by hulle wegvat. Daar's mense wat vanmôre die Here nie meer dien nie, omdat hulle toegelaat het, dat ander hulle blydskap en hulle vreugde en hulle oorwinning en hulle posisie in Christus steel. Vriende, ons het vanmôre gelees, daardie teks wat ons gelees het, dat die afval in die laaste dae in die huis van die Here sal begin. Wat beteken dit? Dit beteken ons moet baie hard werk vir ons eenheid. Dit beteken dat ons liewerste vir mekaar moet bid. Dit beteken dat ons liewerste vir mekaar moet goed praat. Dit beteken dat ons liewerste van mekaar die beste wil glo. Dit beteken dat ons mekaar liewerste sal dra, sal ondersteun, vir mekaar sal intree. Die mekaar begrip in die Nuwe Testament is 'n besonderse woord, want die Bybel sê so mooi, dra mekaar se laste. Dit help ons om nie van mekaar kwaad te praat nie, om van mekaar te skinder nie, om mekaar af te breek nie. Dit help ons vanmôre om te sê, Here, met diepe verootmoediging en berou, bely ons vanmôre ons sondes voor U. Ek wil afsluit. As daar enige iemand vanmôre hier in hierdie kerkgebou is, wat op die oomblik in 'n storm is, ek het 2 dele vanmôre waaroor ek 'n uitnodiging wil maak. Ek gaan jou nie vorentoe nooi nie. Ek gaan net vra dat jy vanmôre erkenning sal gee dat hierdie boodskap met jou gepraat het. Dat God se Gees met jou gewerk het. Die eerste deel is, as daar iemand is wat vanmôre in hierdie kerk sit, en you are going through a storm, daar is 'n storm in jou lewe. En ek weet nie wat is jou storm se naam nie, ek stel nie 'n naam nie, dis jou storm. Jy moet dat deur. Ek hoor ons praat ons Afrikaanse mense, ons sê, my boot kom net so aan, val die storms om. Ek weet nie waar hy gaan my skip eendag kom nie. Jy gaan lank wag dat hy kom, as jy nie gaan begin beplan, en begin regmaak dat hy moet kom nie. Hou op wag vir 'n skip om te kom, die Here Jesus Christus het reeds gekom.
kan ek vanmôre vir jou sê, die tweede deel van hierdie uitnodiging net te doen. Met as iemand vanmôre hier sit, en jy besef jou sondige toestand voor die Here. En jy besef dat as die Here Jesus Christus nou gaan terugkom na hierdie aarde toe, dat jy nie heeltemal seker is of jy sal saamgaan. Dan is daar die uitnodiging vir jou. Dan is dit jou kans en jou geleentheid vanmôre. Ek is nie hier om emosioneel jou op te sweep, vir jou te sê, môre mag te laat wees, en vir jou al hierdie emosionele goed te probeer op jou neersit, sodat jy skuldig moet voel nie. Ek is vanmôre hier om eenvoudig, in goeie, suiwer Afrikaans vir jou te kom sê, môre mag te laat wees. Nou is die tyd van berou. Nou is die tyd dat jy kan regmaak met die Here. Weet jy wat is my die mooiste mooi van almal wat hom aangeneem het? O, gee hulle die mag om sy kinders te wees. Is jy vanmôre kind van God? Moenie vir my sê, maar my ouers dien die Here nie, dis nie wat ek vra nie. Moenie vanmôre vir my sê, maar ek het in 'n goeie huis groot geword. Moenie vir my sê, maar ek doen al hierdie mooi goed, ek help nie tannie oor die straat die pakkie dra, en nou dan gee ek bonnetjies af by iemand. Ek doen al hierdie mooi goed. Jy sien, as mooi goed doen ons kon red, dan was daar dalk miskien baie meer mense wat dit sou kon maak. Maar dit is nie mooi goed wat ons red nie. Dis ons belydenis dat Jesus die Here van my lewe is. Die feit dat ek hom aanvaar as die Here en God van my lewe. Is jy gereed vanmôre dat ek vir julle kan bid? As daar enigiemand is wat vanoggend in 'n storm is, ek gaan nie eers vra dat julle oop te maak nie. Jy sien, alhoewel hier 'n private geleentheid is wanneer ek in die openbare belydenis bring voor God sê, Here, hier staan ek vanoggend. Ek gaan deur 'n storm. Ek doen dit nie omdat ek wil hê ander moet my bejammer nie. Ek doen dit nie vanmôre omdat ek wil hê ander mense moet vir my sê, ag jete man, shame. Nee. Ek staan vanmôre hier om net erkenning te bring. Ek gaan deur 'n storm, maar ek weet, wie sal my daardeur dra. Nêrens in die Bybel, vriende, kan ek lees dat die Here sê, dat as ek 'n Christen word, dan gaan daar nou nie meer storms wees nie. Daar's ongelukkig predikers vandag by die televisie wat vir jou sal laat glo, dat neem net die Here aan, dan gaan dit altyd met jou beter gaan. Dis nie waar nie. Dis wanneer ek die Here aanneem, dat die duiwel gaan toespits om vir my storms te bring. Maar dis wanneer ek vas staan en weet wie is die anker van my woord. Die tweede ene, sal enigiemand is vanmôre hier wat voel, Here, ek wil my saak met U regmaak. Of wat ek wil vra, as jy in een van daai twee kategorieë val vanoggend, en jy het 'n gebed nodig, gaan jy nie vorentoe maar jy gaan net sommer daar vir jou bid. Wil jy nie daar op jou voete staan, en dan bid ek vanmôre vir jou. Moenie staan met ander mense staan, jy staan vanmôre, omdat jy regtig hierdie oortuiging in jou hart het. Dis jou saak met die Here vanoggend. Vader, U weet vanmôre, wat is die name van die storms, waardeur baie van my broers en susters vanoggend gaan. U weet hoe hoog is die golwe, U weet hoe sterk is die wind. U weet vanmôre, Here, van die trane wat gehuil word in die nag. U weet vanmôre, Here, van die bittere benoudheid en angs en paniek. U weet van die bekommernis, U weet van die nagte, se gerondrol op die bed en die nakussing van die trane. U weet vanmôre, Here, van daardie gevoel wat hierdie persoon nou het, van ek voel so magteloos, maar Here, dankie dat ons vanmôre nie geïntimideer word deur die storms van hierdie wêreld, en dat ons wanhoopig voel nie, dat ons vandag sal onthou, dat die Here, die God van hemel en aarde, is ons hoop. U is ons bron. U is ons voorsiener. U is soos wat die lied sê, the way maker. Oh, He's the miracle worker, gemeente. He's the way maker vanmôre.
En Here, ek bid vanoggend dat waardeur enige iemand hier ook al gaan, Here, dat U soos op daardie boot toe die disippels benoud en beangs was en gedink het hulle gaan sterf, spreek U vanmôre, Here, die woorde teen elke storm in iemand se lewe vanoggend hier, in Jesus se naam. Bid vanmôre vir hulle wat staan, Here, wat hulle verhouding met U wil herstel. Dalk so 'n bietjie afgedwaal het. Dalk besig is om twee lewens te lei, 'n geheime lewe en 'n lewe van hoe dit by die kerk lyk. Ek bid vanmôre, Here, dat mense weer sal terugkeer na Jesus as die middelpunt. Ek bid vanmôre, Here, dat ons sal weet en glo dat die evangelie van Jesus onveranderlik is en die vereiste is steeds dat as ons met ons mond bely en ons met ons harte glo, dan sê die Bybel, dan sal ons gered word. Vanmôre, Here, as daar iemand in hierdie kerk is, nou sy hand opsteek en sê, Here, ek neem U aan as my saligmaker. Is die Here van my lewe. Dankie, Here, dat U in hierdie môre U spreek tot ons harte. En dankie, Here, dat U ons vryspreek van ons sonde en ons ongeregtigheid. Ons bely dit vanmôre voor U. Ons het diep berou, Here, oor daardie dinge wat ons doen wat U hart bedroef. Ons weet vanmôre, Here, dat enige iets in hierdie oggend hier wat verwydering tussen ons en U bring, Here, dat dit sonde is en dat dit die ongeregtigheid is wat ons wil wegdruk van Jesus af. Here, maak ons rein, maak ons heilig, maak ons mense wat sal lewe met hoop. Jy sien vanmôre jong mense, jy sien vanmôre mans en vrouens, oupas en oumas. Jy sien vanmôre 'n kerk wat staan en sê, Here, hier is ek vandag, net soos wat ek is. En dankie, Here, dat ons in die woord lees, dat as jy vir 'n ou visserman soos Petrus met rowwe, vuil, stikkende, gebarste hande kan vat, en dat U homself as 'n disipel kan gebruik, dan kan U vanmôre, Here, boor my sonde en my ongeregtigheid en die feit dat ek U dikwels teleurgestel het, dan kyk U vanmôre oor daardie goed en U sien my nie vanmôre vir wie ek is nie. U sien my vandag, Here, vir wat ek kan wees. Dankie dat U nou deur die Heilige Gees die werk in mense se lewens doen. Dankie, Here, dat U nou besig is met mense. Terwyl al trane vanmôre vloei en 'n diepe berou is van ons sondige, elendige toestand voor U, bely ons dit, Here, en dankie dat U woord nou sê dat as ons sondes bely, Here, dan is U getrou, U is regverdig. Sluit ons monde van kwaadpraat, Here, sluit ons gedagtes van wrake, sluit vanmôre, Here, ons houding van ek sal jou terugkry, sluit vanmôre, Here, enigiets wat in ons gedagtes male, wat nie van U af is nie. Want dis U woord wat sê ons moet die dinge bedink wat daarbo is. Kan ons sê ons is vir mekaar lief, kan ons sê ons is vir God lief, maar ons haat mekaar. Here, as daar iemand is in hierdie kerkgebou en U lei my nou om dit net te sê en te bid, as daar iemand in hierdie kerkgebou is wat na hierdie diens moet gaan regmaak, moet gaan jammer sê, gee Here dat ons dit sal doen. Dalk 'n SMS stuur en sê ek spreek jou vry, vergewe my. Ek bid, Here, dat ons weer vanmôre net sal sê, ons het U nodig, hierdie kerk het U nodig. En daarom, Here, wil ons seker maak dat herlewing sal kom, maar U woord sê die voorwaarde vir herlewing is 'n diep berou, is 'n verootmoediging, is 'n belydenis van sonde. Dankie dat U met ons harte werk, dankie dat U met ons lewens spreek, in Jesus se kosbare naam. Amen. En amen. Die Here seën U. Aan die Here al die Here. Bly vir ons in die laaste diens vir koortjie. En dankie dat U vanmôre U hart oopgemaak het vir die Here. Mag die Here met elkeen van ons werk en met ons gees praat. Amen. Amen.
stuur, as hy. Sy, kan ons vir pastoor hier met 'n hande afgee waar dankie. Pastoor. Kom staan op, en dan die broers wat gaan help met die offerande, as julle kan ook na vore kom, en dan maak ons die naam van die Here groot.